Hoi julle, Marius Vermaakie en welkom bij Lewe Niet Online, een bijeenkomst deur jong mense, vir jong mense. Vandag gaan ons gesels oor verhoudings. Nou, dit is nou nie heeltemal pick-up lines en dating tips nie, maar eerder verhoudings as deel van die core van ons mens wees. Kom ons begin. So dit maak nie saak wie jy is nie, jy het verhoudings. Ouers, vriende, familie, selfs romanties. En allemaal op aarde kryf na verhouding op een of ander manier of vorm daarvan. Okay? Maar wat se type verhouding jy kryf, kan nogal verskil van persoon tot persoon. Daar is mense wat het love om baie vriende te hê, weet, 'n social butterfly tussen klomp mense. En ons mense wat net heel gelukkig daarmee is met een goeie vriend. Maar die vraag is, hoe tree jy op teenoor die mense rondom jou, wat dalk nie in jou vriendekring is nie? En ons sien dat 'n mens se geloof, jou kor, die dinge waarin jy glo, beïnvloed baie sterk jou verhoudings en jou optredes dan teenoor ander mense. Nou, ons sien dit in Bybelse tyd ook. Mense glo in gewelddadige glode en hulle tree baie gewelddadig op teenoor almal om hulle. Jy sien mense wat glo in seksuele gode en hulle tree baie seksueel op teenoor almal om hulle. En daar was baie, baie min mense in daai tyd wat eintlik daarom geglo het in vergifnis. Daar was nie gode gewees wat regtig gestaan het vir vergifnisie. Jou pa word doodgeslaan deur weerlig en dan is almal soos okay, dit moet of wees dat hy het nie sy offers gebring nie of hy het nie geld gegee nie of sy familie het nie dit gedoen nie. Die gode was kwaad vir hom gewees, want sien, vergifnis was nie deel gewees van die gode daar nie. Maar toe kom Jesus. 'N geloof gebaseer op vergifnis. Ons gaan van 'n lewe saam met gode na 'n lewe met God. Dit raak persoonlik. En die persoon met wie ons dit dan deel is God. En God is iemand wat vergifnis ken. God is iemand wat alles opgeoffer het vir vergifnis. Nou wat weird was, in daardie tyd was daar nie eintlik soveel mense wat dit so gedoen het nie. So as gevolg daarvan, dat mense nou 'n lewe saam met God het, het vergifnis deel geraak van hulle identiteit. Net daardie mense. En vir almal anders was dit weird. En as gevolg van die feit dat vergifnis deel is van hulle identiteit, het vergifnis deel geword van hulle verhoudings. Hulle manier van lewe, hoe hulle alles aangepak het, vergifnis het deel geword daarvan. En dit voel vir ons eintlik bietjie normaal, want ons het groot geword met daardie stories, né? Maar dink gou hoe amazing is dit. Mense wat hulle grond verkoop, alles wat hulle het verkoop om die geld te gee, sodat die kerk vir ander mense kan sorg. Dink hoe amazing is dit. Die feit dat as jy jouself 'n Christen genoem het, so mense na jou toe opgekyk het, gesê het, "Sjoe, hierdie persoon is amazing. Hierdie persoon tree so goed en mooi op teenoor ander mense. Hierdie persoon vergewe." Dink gou hoe amazing is dit dat jy die ander wang draai. Dat mense besig is om jou dood te maak en jy kan in daai tyd bid en vra dat hierdie mense se sondes vergewe is. Dink hoe radical is dit. Maar ons het met daai stories groot geword, so ons mis soms hoe amazing is dit. En dit bring ons dan by liefde. Nou, mens kan maklik dink dat liefde net 'n romantiese gevoel is, dalk 'n emosionele belewenis, maar dit is soveel meer as net dit. Om jou te help om te verstaan presies wat liefde is, wil ons gou dit vir jou prakties so probeer illustreer. Hey guys, so ek gaan dit so verduidelik. 'N Man en 'n vrou ontmoet mekaar en hulle dink, "Wow, jy's pretty cool. Jy's ook pretty cool." En hulle begin verlief raak op mekaar en na rukkie trou hulle en voor 'n klomp mense soen hulle mekaar. Maar sien, dis nie liefde nie. Na 'n paar jaar wat hulle gelukkig getroud is, raak die vrou paralyzed waist down. Maar die man bly committed tot die relationship. Hy groei saam hulle en hulle verhouding pas aan tot by die situasie. Hy maak seker sy eet, hy maak seker sy bad, sy gaan badkamer toe. Hy sorg vir haar. Want sien, dis wat liefde is. Is om 'n deel van jouself te gee vir iemand sonder om iets terug te verwag. Net omdat hulle vir jou belangrik is. Dankie Rian. Nou ek wil hê om jou te help, dink van nou af aan liefde nie as 'n emosie nie, maar as 'n werkwoord, 'n doen woord, okay? Jesus het iets nuut begin en ons is deel van daardie ding. 'N wêreldwye familie, hierdie inklusiewe familie, 'n familie waar ons goed sê soos wees lief vir jou naaste soos wat jy is vir jouself. En wat beteken dit? Dit beteken ek gee van myself vir iemand anders in hierdie familie vir geen ander rede as dat ek lief is vir hulle nie. As hierdie familie almal beteken, almal
kan deel wees daarvan, beteken dat ek gee van myself vir almal, vir geen ander rede is dat ek lief is vir hulle nie. En die feit dat ek lief is vir die Here, ek vind my identiteit in Jesus, beteken dat selfs as ek en jy bietjie vaszit of ons stem nie saam nie, kan ek hierdie verhouding maak werk, want dit is iets groter, hierdie liefde is iets groter as hierdie verhouding. Nou, hier is die challenge. Kyk na die verhoudings om jou. Kyk hoe lewe jy teenoor ander mense. Kyk hoe tree jy op teenoor ander mense. Dan vra jouself af, as mense jou moet judge op hoe jy optree teenoor hulle, wat sal hulle dink van jou geloof? Mense, ons weet dat waarin ek glo, my optredes word daardeur beïnvloed. So as mense kyk na my optredes, wat dink hulle van my geloof? Dit is baie duidelik dat ons verhoudings is deel van ons basiese behoeftes. Deel van ons menswees. En is ons optrede besig om ons God te reflekteer of is dit nie? Ons gaan nou iets bietjie anders doen en ons gaan nou na 'n lied luister wat Nadine vir ons gaan sing. Nou, een ding wat baie duidelik is, is dat verhoudings is besig om bietjie uit mekaar uit beweeg. As ons kyk na geskiedenis tot nou, sien ons dat daar besig is om 'n skeiding tussen mense te kom. Daai liefde is net nie daar nie en ergens gaan ons moet step up en mense deel wat deel is van hierdie familie en nie reg hanteer soos die vroeë kerk gedoen het. So luister na hierdie lied, terwyl jy na hom luister, dink aan dat dit tyd is vir ons om daai step te neem om daai liefde te wys vir mense rondom ons. As gevolg van die vergifnis wat God vir my gewys het, kan ek die mense rondom my vergewe en met liefde werkwoord teenoor hulle optree. Kom ons luister dan nou hierdie lied saam en dan bid ons. I'm just praying we can figure this out. When there's nothing left, you know I'll still be around. If all of this is dragging you under, I'll remind you of the world and its wonder. I'm just praying we can figure this out. These bitter dreams, they seem to last. And even though it's in the past, I know it's hard for you to talk. Bare your soul and open up. I will wait for you. I will wait for you. I can't pretend to understand. I'll be there to hold your hand. They seem to last, and even though it's in the past, I know it's hard for you to talk. Bare your soul and open up. I will wait for you. I will wait for you. I can't pretend to understand. I'll be there to hold your hand. I will wait. Understand, and I'll be there to hold your hand.
Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vandag hier by mekaar kan wees en hierdie tyd saam kan spandeer. Here, seën alles wat vandag gebeur het. Here, mag mense u sien in hoe ons teenoor ander mense optree. Here, as gevolg van die vergifnis wat u vir ons kom wys het, kan ons vergifnis wys vir die mense rondom ons. Here, kan ons liefde aan hulle toon. Here, liefde as 'n werkwoord. Gaan saam met ons in die week wat kom, Here, en mag ons liefde wys vir almal in hierdie familie waarvan ons nou deel is. Amen. Baie dankie Marius vir daardie lieflike boodskap. Kom ons geniet uit die volgende paar liedjies saam. Saved my soul, and ever since you rescued me,
So when I heard that devil start talking to me, saying who you think you are, I'm just a nobody trying to tell everybody all about a somebody saved my soul. Ever since you rescued me and gave my heart a song to sing, I'm living for the world to see nobody but Jesus. I'm living for the world to see nobody but Jesus. So let me go down, down, down in history as another blood-bought faithful member of the family. And if they all forget my name, well, that's just fine with me. I'm living for the world. Dank dat jullie die tijd saam met ons vandaag spandeer het. Onthou, ons tiener kleine groep het afgeskop hierdie week. As jy 'n jong mens is en jy is nie in 'n klein groep nie, maak seker om daarin te skakel. En onthou, ons jong volwassenes kom elke woensdag aan by mekaar. So maak seker jy is op die info groep sodat jy al daai inligting kry. Ek hoop jy het 'n great dag verder. Sien jou volgende week. Bye.